Van deze week gesels ek oor die liggaam se minder bekende held, die skildklier. Narkose is vir baie mense ook 'n vreesaanjaende ding en die narkotiseer Dr. Heinz Modeler kom stel ons gerus. En fiksheids guru Ewan Strydom kom maak 'n draai om te wys hoe jy jou liggaam se kol kan oefen. Dit alles hierdie Dinsdag om 5:30 op Kyknet en Kiek.